Die nood in Danville is groot en talle inwoners is desperaat. Ek gaan dit nie haal as ek hier moet bly nie. Regtig, ek gaan dit nie maak nie. Ek weet ek gaan dit nie maak nie. Dis die lot van inwoners wat oor die jare heen geen hoop oor die Kerstyd het nie. Al wat daar maar op te sien is ons hemelse Vader. Hy is die een wat ons by mekaar hou. Maar verder, daar's niks. In die klein gemeenskap het die Danville Liggiehuis vir baie mense 'n baken van hoop geword. Ons het net een aand geloop. Ons was by Danville Liggiehuis. Ja, in my hart was so seer, want ek het nie 'n Kersboom gehad nie, ek het nie versierings gehad nie. En ek het vir Dewald gesê, "Tel hierdie tak onmiddellik op." "Maar wat gaan jy met die tak doen?" Ek sê, "Jy gaan sien." Die sowat 120 000 liggies wat die huis saans in 'n asemrowende Kerstoneel omskep, lok besoekers van oral. Maar baie inwoners maak ook staat op die broodnodige kospakkie wat hulle net voor Kersdag hier kan kry. Net in hierdie krat is daar meer as 2000 briewe wat die Danville Liggiehuis in Desember ontvang het. In elke brief vra 'n kindjie of 'n ma vir 'n kospakkie sodat hulle op Kersdag iets kan eet. Maar vanjaar gaan die Van der Merwes heel moontlik nie aan elke versoek kan voldoen nie. Verjaar het die goedjies baie baie stadig ingekom. Ons het regtig 'n groot groot worry oor ons kospakkies. Ons het baie briefies en goedjies ingekry. Ons gaan nie eers vir al daai mense 'n kospakkie kan opmaak vir Kersfees nie. En ons grootste vrees is om iemand weg te verwys en sê ons kan nie help nie. Mia Willemse, eNuus, Danville.